Vir die Taalgenoot is 'n korporatiewe tydskrif vir die ATKV. Ons is nou vir die eerste keer in lang tyd weer op die rakke. Ek dink is almal wat hou van goeie journalistiek, van indiepte artikels en almal wat 'n voorliefde vir goeie Afrikaans het, asook vir kuns en kultuur en vir musiek. Ek het grafiese kunste ontwerp gestudeer, so ek het 'n bietjie agtergrond wat dit aan betref. Op die stadium ek het 'n baie goeie fotograaf saam met wie ek werk, Andrei Badenhorst. En ons sit maar gewoonlik saam, dan beplan ons aan die voorblad en die hoofartikels en die foto's wat ons gaan gebruik. En ek dink ook ek het baie goeie vryskutte wat vir my skryf. En dit is nie net die skrywers nie, dis die illustreerders ook wat betrokke is by die publikasie. En daar is ook die span wat agter my is by Taalgenoot of die redaksie. Hulle ons almal probeer 'n bydrae maak met elke uitgawe. En ja, daarom dink ek dit werk goed. Ek het maar net op die einde van die dag die publikasie in die regte rigting stuur. Al die idees of meeste van die idees kom in elk geval van hulle af. En ja, as gevolg van die kwaliteit vryskutte wat ek het, like die publikasies wat hy like. Maar kyk, mense, maar kyk na die na jou lede ook vir die ATKV. Maar ek dink spesifiek vir die Taalgenoot, soos ek gesê het, dit is maar mense wat lief is vir taal en kultuur en so. So ons probeer self met die Taalgenoot ook dit handel basies oor enigiemand wat Afrikaans praat. En dit is jou bruin gemeenskap, selfs jou swart gemeenskap. En ons probeer alles inkorporeer daarin. Ek dink soos ek sê, dit is ons teikenmark. Die eerste uitgawe wat ek oorgevat het, het ons 'n bietjie negatiewe terugvoering gekry, want daar was 'n bietjie naaktheid betrokke gewees op die voorblad en ook in die binnekant. En so leer 'n mens maar. Jy weet, ek dink weer die ou gesegde wat altyd gesê het op 'n braai, praat jy nie van politiek nie. Jy bly ook weg van godsdiens af, dink ek is nogal redelik relevant vir die Taalgenoot ook betref. Maar ja, ek het toe ek oorgeneem het, ek was eers assistent redakteur toe ek oorgeneem het by die Night Tour. Sy het 'n baie goeie platform geskep met die Taalgenoot en ek probeer net voortbou daarop. En ek bring so nou af en toe my eie verstellings. Maar sy het van die begin af gesê sy hang nie populistiese kultuur aan nie. En ek het ook gevoel ek wil dieselfde doen. Ek wil die mense blootstelling gee wat nie noodwendig blootstelling gaan kry in jou populêre publikasies nie, of jou meer kommersiële tydskrifte nie. So ek gaan meer uit my pad uit om te gaan soek vir die mense wat verdien om die blootstelling te kry en wat regtig iets beteken vir die kunste of musiek of Afrikaans of wat ook al die geval is. Ek het onlangs 'n rubriek ook geskryf oor die boeke wat my geïnspireer het. Al daai boeke was Afrikaans gewees. Ek het redelik onlangs in my lewe eens begin Engels lees. Het omdat daar so 'n rykdom van Afrikaanse boeke was. En ek dink jy moet die taal uitleef en ek dink ten spyte van wat ek doen by die Taalgenoot. Ek skryf kort verhale en ek skryf rubrieke en ek skryf gedigte. Ons is nou weer betrokke by 'n woordkunsprojek saam met mense soos Paul Rickert van Battery 9 en Neil van Deventer en so mense het maar net aanhou beweeg en geraas maak en met aanhou beweeg en geraas maak in Afrikaans. Dis my moeilik om te sê, dit het nog nooit regtig soveel vir my gegaan oor die taal nie, dit het vir my gegaan oor die mense wat die taal praat. En dis hulle wat vir my interessant is. Ek het was nog altyd aangetrek tot 'n bietjie meer van 'n donker element van Afrikaans, die alternatiewe skrywers en die alternatiewe kunstenaars en die swaar deel van Afrikaans. En ek moet sê ek het baie respek vir die legendes in Afrikaans, soos die PG Du Plessis en die Ingrid Jonkers en die Breitenbachs en daai mense. Ek dink in hulle lewe moet nog steeds gevier word en die Hans Du Plessis. Maar ek het ook 'n redelike passie vir die nuwe mense of die nuwe Afrikaans sprekendes, want dit is hulle wat tog die taal gaan laat voortleef op die einde van die dag. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.